Hi. Gaan weg, ek wil jou nie sien nie. Geef my net een oomblik, ek vraag mooi. Uit. Leanne, ek is jammer. Ek is onbeskryflik jammer. Ek sal enig iets doen om het recht te maak. Dit recht maak? As jy van jou kop af, hoe de duivel wil jy dit doen? Ek sal naar die politie toe gaan, ek sal vir alles vertel. Wat help dit? Gaan het my pa terugbring? Het jy magic wand wat jy gaan rondswaai? Natuurlijk nie. Ek het myself vir jare verwyd. En vrou alleen die wereld in gevaar. Ek moet sonder my familie klaarkom. Gaan jy al die jare ook magically terugbring? Ek wens ek kon. Ek weet, ek moes van die begin af die waarheid vertel het. Maar jy het die, het jy? Nie toe nie en ook die later nie. Hoe kon nou skielik? Geef my net een kans. Jy het al jou kansen gehad. Ek het het goed bedoel, ek wil jou beskerm. Die enigste beskerming wat ek nodig het, is die mense soos jy. Ek het het vir jou gedoen. Jy is die spuit oor jou geliggie. Jy is net spuit dat ek weet. Na. Jy beteken alles vir my. Ek wil nie jy moet seer kry nie. Maar nie worry nie, het sal nie weer gebeur nie. Ek sal sieke maak daarvan. Asseblief, Leanne. Wat moet ek doen dat jy my kan vergewe? Sê net. Loop. Is klaar tussen ons. Ek is lief vir jou. Bye, Chris. Bye.